So ruk terug in my lewe het ek op 'n stadium uitnodiging ontvang van 'n Christelike kerk in Limpopo provinsie en ek het die voorreg gehad wat die Here toestemming toegestaan het vir my gegee het om uit te beweeg en ek het die voorreg gehad om met die kerkraad en ja met die kerkraad en met die leierskap van die spesifieke geestelike kerk te kon werk, bietjie woord te kon deel vir 'n naweek deur te gaan daai kant toe en ja, vir my was dit 'n absolute eer, voorreg altyd lekker om brood te gaan breek met medebroers en susters en die Here Jesus Christus, mense wat lief is vir die Here, mense wat wil groei, mense wat nie stagneer nie, mense wat honger is om te groei in die naam van Jesus Christus, maar ja, ek het 'n opdrag gekry van die Here om te gaan. Ek het my voorbereidings gedoen. En wat die Here op my hart gelê het, het ek op die einde van die dag op die tafel gesit, voorbereidings gedoen. En dit is baie belangrik. Daar het ek gesien op die einde van die dag, as die Here jou uitstuur, maak nie saak hoeveel wysheid en kennis jy het nie. Maak nie saak wat jou beplanning is vir die pad vorentoe, wat jy vir mense wil gaan leer, wat jy voel in jou gees en jou hart moet na die tafel toe kom nie. Die Here sê vir jou, die Here lei jou deur die Heilige Gees en hy wys vir my wat daar moet gepraat. Jy weet wat moet daar gepraat word, wat moet daar geopenbaar word. En ja, volgens my persoonlik kon ek baie baie dieper in die gees met daai mense gepraat het. Ek kon baie goed aan hulle geopenbaar het. Ek kon bevryding daar gedoen het. Ek kon mense verlos en vrygemaak word. Ek kon deur die krag van die Heilige Gees wat in en om my lewe kon ek absoluut hoe kan ek sê, vernietigend opgetree teenoor Satan en sy bose koninkryk, as ek na myself moes geluister het, ek kon daai mense soveel dieper gevat het in die gees, en dit wat die Here my alles geleer het, maar weet jy wat, dit was nie God se perfekte wil en plan nie, en hy het vir my opdrag gegee, wat ek alles daar moet gaan sê, wat ek moet deel, wat ek moet praat, wat ek moet openbaar, en hy het my gestop op 'n sekere diepte, en my nie toegelaat om verder nog dieper en nog dieper in te beweeg, juist omdat dit sy skepping is, omdat hy die skepper van hemel en aarde is, dat alles en almal aan hom behoort, maar op die einde van die dag, omdat daar ook 'n geestelike vyand is, soos Satan en sy bose koninkryk, en Satan op die einde van die dag wil hê, jy moet buite jou gesag autoriteit optree, hy wil hê, jy moet ongehoorsaam wees, hy wil hê, jy moet self dink, jy is God, en dit is ook om waar ek geleer het in my lewe, dat gehoorsaamheid is vir die Here belangriker as offers. Ek kan vandag vir julle sê, as hy vir jou uitstuur, as hy vir jou opdrag gee, is alles klaar in plek, jou blyplek, jou brandstof, jou tolhekke, jou, weet alles word in plek, val in plek, omdat sy naam is op die spel, sy eer is op die spel, en dat ek vir jou sê, was nog altyd vir my absolute eer en voorreg, jy gaan nie daar naartoe om geld te maak, jy gaan nie daar om self te probeer God speel, en jy gaan doen wat die Heer op jou hart lee, jy bring die boodskap, jy sit die brood op die tafel, en jy stap daar uit, en baie sal groei, baie sal het aflag, maar op die einde van die dag gaan het oor die Heer, dit gaan ook oor gehoorsaamheid, want gehoorsaamheid is belangriker as offers, maar ek sal het nooit in my lewe vergeet, dat was 'n stadium wat ons deel was van die naweek, wat ons nou daar so, wat ek nou maar die woord gebring het, en oopgebreke wat die Here op my hart gelê het, dit wat die Here wil hê, moet die kerkraad, moet die bestuur van die kerk hoor, dit was seker 20 of so 25, 30 mense wat daar gesit het, en van die Vrydag aand af, saam met my pad gestap het, en ek sal nooit vergeet, die Saterdag na die eerste, hoe kan ek sê, die eerste sessie, van die Saterdag wat ons, wat ek breek, wat die Here op my geopen, wat die Here vir my gewys het, wat ek moet praat, en aan hulle openbaar, en na hulle ore toe bring, toe kom daar 'n breek, en ek sal dit nooit vergeet, ons het nog so gestaan, en so 'n bietjie gaan koffie drink, en daar was lekker koek, en taart, en lekker pastye, daar was soveel moeite, soveel liefde, na die tafel toe gebring, en weet dit, ek kon regtig die warmte van liefde en van gasvryheid van mense kon ek ervaar beleef in daai gemeenskap waar die Here my heen gestuur het. Maar weet jy wat, iets wat vir my spesiaal was, iets wat vir my absoluut uitgestaan het, was die absolute hongerte wat mense in hulle gees en hulle harte gehad het, en lekker gesels, lekker woord gedeel, baie mense ontmoet, en 'n paai gekruis met soveel mense wat stikkend is, en soveel mense wat
dankbaar is, en weet jy maar, soos ons daar sit en kuier en 'n koppie koffie drink, en so 'n bietjie koekies en daai tipe goed en tert en daai goedjies eet, kom daar 'n persoon na my toe. Nou, jy weet die Satan is baie, baie, baie slinks en baie agterbaks, en soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou vleeslik ook deur mense aanval. En die Bybel beskryf hom, hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En dit is wie en wat hy is. Dis sy karaktereienskap. Hy was nog altyd 'n leenaar, hy was nog altyd 'n moordenaar. En jy moet waaksaam wees, jy moet wakker wees, jy moet opreg wees soos duwe, versigtig soos slange, waaksaam wees teen hierdie bose aanvalle van Satan. En elke liewe persoon wat met jou paai kruis, elke liewe persoon wat voor jou kom staan, is nie altyd opreg van hart nie. Verstaan jy? Dit is, jy moet hom kyk in gees, jy moet dit openbaar, 'n boom word aan sy vrugte geken, en jy moet goed en reg onderskei van dit wat voor jou staan en dit wat voor jou praat. In elk geval, hierdie persoon het voor my kom staan en hy sê vir my, kan hy 'n bietjie met my gesels? En ek sê, ja nee, hy is welkom, hy kan met my gesels. En myself voor, weet hy, hy het homself voorgestel aan my, en hy sê vir my, hy moet my vertel van 'n profeet. Ek sê vir my, hy is welkom, hy noem nie die name van die profeet nie, maar hy sê vir my, hierdie profeet het na hom toe gekom, en hierdie profeet het vir hom alles, absoluut alles vertel van sy lewe, sonder dat hy enigszins vir hierdie profeet iets vertel het van sy lewe. Ek sê, o, ok, en ek sê, maar weet wat probeer jy nou eintlik vir my sê? En hy sê vir my, wat dink ek daarvan? Hy vra vir my, wat dink ek daarvan? En ek sê vir, ek bly stil, en ek wil vir julle sê, ek was seker so 20, 30 sekondes stil in my hart, en ek sê vir hom, jy weet wat, daar staan geskrywe, en ek gaan dit nou vir ons lees, maar voor ek het lees, my antwoord was aan hom, onthou net gou een ding, dat ons lees in Johannes 4 vers 1 tot vers 26, wat Jesus Christus met die Samaritaanse vrou gesels het, en hoe hy haar alles vertel het, van wat in haar lewe gebeur het, en wat in haar lewe tans aangaan, sonder dat sy 'n woord met hom gepraat het. Alright, baie, baie belangrik. Maar ek sê vir hom, jy weet wat, weet jy, dit wat die Here op my hart kom druk, is jy moet besef en jy moet weet, dat jy moet altyd die woord toets met die woord. Die Bybel sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. So jy moet weet waar hierdie dinge vandaan gaan, waar dit vandaan kom. Want jy weet, die Bybel leer vir jou, Matteus 24:24, dat daar sal valse profete en selfs Christusse kom, wat wonderwerke en tekens sal doen, wat selfs die uitverkorenes van God sal mislei. Maar hulle sal dit nie reg kry as hulle na die stem van God luister nie. As jy na die stem van die Here luister, sal jy weet, dit wat voor jou staan, dit wat deur jou praat, of dit wat deur die persoon praat, kom het van die Here af, of kom het nie van die Here af nie. En ek sê vir die persoon, toe hy vir my vra, nou, wat dink ek van hierdie type profeet? Hy vertel my alles van my lewe, sonder dat ek enige woord met hom gedeel het. Ek sê vir hom, ja, dit is goed en wel, ons weet dat die Heilige Gees vir hom is niks onmoontlik volgens Lukas 1:37 nie. Die Here is God, en hy is die Almagtige, hy kan sê en doen, en openbaar wat hy ook al wil doen en openbaar, want God is God, daar is niks en niemand soos hy nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, dat moet nie met jou broek op die knie gevang word, maar weet jy wat, Satan ken jou ook. Satan weet ook wanneer is jy gebore. Satan ken jou, vandat jy die lig gesien het, uit jou ma se baarmoeder uit, tot waar jy vandag met my praat, as 'n groot volwasse man, weet Satan elke tree wat jy gestap het. Hy ken jou bewegings, hy weet wie en wat jy is, hy weet wat jy praat, hy weet wat het jy deurgemaak, hy weet hoe is jy opgevoed, hy weet wat is jou agtergrond. En jy moet baie, baie, baie pas op. Jy weet, die Here druk op my hart om vir almal van julle vandag te vermaan en te waarsku. Pas op vir sulke tipe mense, want baie kere kom die gees, die gees van Satan deur daai mense, nou kom sit hy daar by jou en hy vertel vir jou alles van jou lewe, wat klaar met jou gebeur, nou hang jou mond daar open en dink, Here, hierdie ou het magic, hierdie ou is kookwater vir die koninkryk van God, en weet jy wat, so katrolle jou in, en so hoeke jou, met sy lang planne, hoeke jou vas,
en trek jou vas, en ketting jou vas, en dan begin hy met jou kat en my speel. Jy moet altyd met God, kan jy na die stem van die Heilige Gees luister, en seker maak, dat dit, die persoon wat saam met jou pad stap, die persoon wat met jou paie kruis, dat die persoon werkelijk geroep is deur die Here, aan sy vrugte sal hy geken word, maar ook is dit jou werk om te toets, en seker te maak. Ek sê altyd vir mense, jy weet wat, as ek saam met jou in jou kerk instap, en ons gaan kerk toe, en as ons daar uitstap, vat ek 10 christene, wat uit jou kerk uitkom, line ek vir jou, goed so 10 christene voor jou op, en ek sê vir jou, luister, een van hierdie 10 is vals, wat die een is vals, gaan jy nie vir my kan sê, wat die een is vals, as jy nie met die stem van die Heilige Gees kan praat, en dat ek vir jou sê, ek het al hordes mense opgetel, wat seer gekry het in die kerk, omdat allerhande mense, allerhande goeders oor hulle uitspreek, en profeseer, en die Here sê so, en die Here sê so, en dit gaan met jou gebeur, en dit gaan, en weet jy wat, as dit nie so uitwerk, jy sê die persoon op sak en as, en verloor hy sy geloof in die Here Jesus Christus, en wil hy opgee, om 'n Christen te wees, dan betaal ons God, ons geloof, ons koninkryk, verstaan jy, betaal die prys van absolute dwaasheid, absolute, hoe kan ek sê, skynheiligheid, en hoe Satan soos die dief van die nacht kom, en mense mislei en verlei, onthou die Satan weet, van dat jy jou oop gemaak het in hierdie wêreld, weet hy alles van jou tot hier waar ek vandag met jou praat, so pas op as 'n profeet na jou toe kom, en hy vertel vir jou alles wat in jou kinderjare, alles wat in jou ouerse lewe aangaan, alles, pas op vir dit, want Satan weet het ook, maar daar is nie die Here wat weet hoe lyk die toekoms vorentoe. Hoor jy wat ek vandag sê, as die Here vir my sê, ek moet vir jou iets sê, as die Here op my hart druk, ek moet vir jou iets sê, sal ek jou in die gesig kyk, en ek sal vir jou sê, so sê die Here, die God van Abraham, Isak en Jakob, dit en dit en dit en dit, en ek vat verantwoordelikheid vir dit wat die Here op my hart lê. Verstaan jy, as die Here my geen opdrag gee nie, dan sê ek absoluut niks. As hy my nie opdrag gee nie, doen ek niks. Ek doen net wat die Here op my hart lê, en dit waar gehoorsaamheid is belangriker as offers, en dit is baie belangrik dat die Here ook wil hê. Ek moet hierdie woord ook deel, saam met die skrifwoord uit die Bybel uit, so dat julle kan verstaan wat ek hier ook kan julle verduidelik. Lees gou saam met my, maak oor toe, luister lekker saam met my. Johannes 4, ek lees vir julle, Jesus en die Samaritaanse vrou. Die fariseers het gehoor dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes. Eindelijk was dit nie Jesus wat gedoop het nie, maar sy disippels. Toe Jesus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sichar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, somme by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12 uur die middag. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal en Jesus vra vir haar, gee my 'n bietjie water om te drink. Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink? Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Jesus het haar geantwoord, as jy geweet het wat God gee, en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, sal jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. Die vrou sê toe vir hom, meneer, jy het nie eens 'n skepding nie, en die put is diep, waar gaan jy lewende water vandaan kry? Jy is toch nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob, wat hierdie put vir ons gegee het, en selfs saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie. Maar Jesus antwoord haar, elkie wat van hierdie water drink, sal weer dors kry, maar wie van die water gedrink het, wat ek hom sal gee, sal in aller ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Die vrou het vir hom gesê, meneer, gee vir my van daardie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hier hoef te kom water haal nie. Hy sê toe vir haar, gaan roep jou man en kom terug hierheen. Die vrou het hom geantwoord, ek het nie 'n man nie. En Jesus sê vir haar, dit is reg wat jy nou gesê het. Ek het nie 'n man nie. Jy het reeds 5 gehaard, en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat. Die vrou het vir hom gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid,
En toch sê julle die plek waar een mens God moet aanbid is in Jerusalem. Jesus sê toe vir haar, glo my mevrou, daar kom een tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom uit die Jode. Maar daar kom een tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur Gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil jy sê dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Die vrou het vir hom gesê, ek weet dat die Messias kom, hy wat ook die Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Toe sê Jesus vir, dit is ek, ek wat met jou praat. Ek gaan dit tot so ver lees, op die einde van die dag het sy uitbewegings vir almal gaan vertel van Jesus Christus en hoe hy alles aan haar geopenbaar het, sonder dat sy een woord met hom gepraat het. En dit is baie duidelik aan hierdie geskrif, aan hierdie skrif wat die Here, aan hierdie woord, die brood wat die Here vandag vir julle gee, dat ja, dat die Here vir ons bemagtig en deur die krag van die Heilige Gees vir jou kan openbaar, wat hy aan jou wil openbaar oor die spesifieke persoon wat met jou paai kruis, as dit natuurlik sy perfekte wil en tyd is, want op hulle vir dag vir hom is gehoorsaamheid belangriker as offers. Maar ek wil dit baie duidelik maak, dat Satan is 'n naaper van die Heilige Gees. Hy probeer self God wees, hy probeer mense mislei en verlei, en al hoe jy ooit in jou lewe die waarheid sal weet, is wanneer jy na die stem van die Heilige Gees luister. So ja, dit is vir my die, waar die kaf van die koningskei word, is met die stem van God, en jy moet vermaan wees, jy moet gewaarsku wees. Dis hoekom die Here vir my vanoggend hierdie brood op die tafel laat sit, om jou te waarsku, om vir jou regtig attent te maak, op jou agtervoete te plaas, of jy te sê, wees waaksaam, wees wakker, vir sulke type profete, want ja, onthou net, hulle sal wonderwerke doen, hulle sal mense mislei, valse profete, Christus sal kom, wat selfs die uitverkorene sal mislei, maar dan gaan dit die reg kry, as jy na die stem van die Heilige Gees luister. Dit is baie belangrik, om te verstaan hoe Satan werk, hoe hy optree, hoe hy jou alles kan vertel, want hy was nog altyd, ons lewe in sy wêreld, verstaan jy, dit wat jy voor u sê, is net tydelik, is nie vir ewig nie, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins, en dis hoekom jy weet wat, ons moet baie waaksaam en pas op, om ons te laat mislei en verlei, en ja, deur 'n gebrek aan kennis en onkunde, het hierdie persoon op my pad gekom, nie noodwendig, miskien as pris nie, maar hy het gespreek, en hy het miskien met goeie bedoelings dit bedoel, of iets probeer openbaar, en dit uiteindelik absoluut in sy gesig ontplof, en wat ook al deur hom gemanifesteer, wat ook al gekom het om my te mislei en verlei, het op die einde van die dag tot 'n val gekom. Verstaan jy, soos Jesus ook, toe Simon Petrus deur hom gespreek het, dat Jesus sal nie sterf nie, en toe draai Jesus om te sê, hy gaan weg van my al Satan, want jy dink aan die wil van die mens, wat mense wil en nie wat God wil nie, en dit is ook ons moet waaksaam wees, ons moet wakker wees, ons moet hierdie dinge kan identificeer vir wie en wat het is, en ek sê vandag vir jou, jy sal nooit weet wat is die waarheid, as jy nie met God self kan praat en kan staaf en bevestig en om deel maak van jou besluite, van elke tree wat jy vorentoe gaan, en so ja, my raad vandag aan jou, as jou stem stil is, dat die Bybel jou fondament riglyn en kompas, dis die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, maar my raad aan elke wat vandag na my luister, is om te bekeer, gaan doen sondebelydenis, gaan krap in die woord, gaan vir bevryding, sodat jy siel, gees, vlees, verstand en hart gesuiwer en gereinig kan word, gaan na mense toe wat deur God geroep is om die werk te doen. Ek wil vandag vir jou sê, ek het in my lewe die voorreg gehad, om op een stadium in my kind berading en bevryding op haar te doen, en weet jy, die tyd toe sy by my opgeëindig het, het sy, man, sy het op die punt gestaan om selfmoord te pleeg, sy wil opgegeet, en sy kon dit eenvoudig nie verder so aangegaan het, en weet jy wat, sy het op my pad gekom, sy het gehoor van my, deur mense wat my ken, en weet jy, ek het die vorige aard om saam met haar pad te stap, en sy het vir my dadelijk genoem, sy was al by bevryding, sy het al gegaan na mense toe vir bevryding, 3 mense om die waarheid te sê, en al 3 die mense het haar probleme gepinpoint na verwerping in die baarmoeder. Dis waar,
waar al drie, snaaks genoeg, dat al drie, die mense wat berading en bevryding doen, die probleme geopenbaar het aan haar. Dis waar haar wortelprobleme, dis waar die probleme volgens hulle, dis waar die probleme die wortel geskiet het in haar lewens, in die baarmoeder, in haar moederse baarmoeder, verwerping waar haar deurkom. En wie wat tussen die dag op my pad kom, het ons 'n pad gestap, ek het 'n paar vrae vir haar gevra, en ons het gaan sit, en ons het deur hierdie dinge gewerk, en wie op die einde van die dag, was dit nie by verwerping, dit het nie by die baarmoeder begin nie, daar was 'n moordvloek, daar was 'n vloek van moord, wat deur haar pa en haar ma se bloedlyne gekom het, so sy het dit van twee kante af gehaard, 'n moordvloek, en dit is daai vloek, wat outomaties die wortelprobleem in haar lewe was, en daai verstaan jy, een moordvloeg, die duivel wil hê, sy moet haar lewe neem, die duivel maak haar depressief, die duivel maak haar negatief, die duivel wil hê, sy moet opgee, die duivel wil hê, sy moet haar eie lewe neem, en dis waar sy trofee sit, om 'n trofee op sy kas te sit, en sê nog 'n siel vir my, baie dankie, jy weet wat, dat hy jou dryf in 'n hoek, en om jou eie lewe te neem, die woord sê, jy mag nie moord pleeg nie, dis een van die 10 gebooie, en op die einde van die dag, of jy nou ander mense doodmaak, of jy jouself doodmaak, iemand wat homself doodmaak het, het nie die liefde van God in hom, daar is 'n probleem met hom, Satan het 'n siel en gees, het Satan geestelike reg in daai persoon se lewe, en dis hy wat hom dryf, of waar die probleme ook al, waar die wortelprobleme, waar dit ook al vandaan kom, waar die geestelike deure ook al oop is, of het deur die bloedlyne kom, of deur die persoon self, daar is heel duidelik probleme, iemand wat homself nie lief het nie, iemand wat homself wil vermoor en hom uithaal in hierdie lewe, wie's binne in hom, 'n boom word aan sy vrugte geken, en dit moet ons onderskei, ons moet deur God se oë na hierdie wêreld kan kyk, en ons moet kan baie mooi luister, na die stem van die Heilige Gees, maar ja, dit is wat die Here maar op my hart druk, om vanoggend met almal te kan deel, dankie ook weer eens vir die voorreg, dit is lekker om die Here te dien, en dit is absoluut te eer en voorreg, om deur hom bemagtig te word, die gesag, die autoriteit te ontvang, die geestelike gawe van wysheid om hierdie brood te breek, dit oop te breek, jou vermaan te waarkie ook, deur die woord wat vandag op die tafel sit, wees waaksaam, wees wakker, en onthou, Satan is 'n naaper van die Heilige Gees, hy wil God wees, hy wil probeer meneer wees, maar ek kan vandag vir sê, dis waar die stem van die Heilige Gees, 'n kritieke rol, in enige Christen, opregte Christen, kind van God se lewe speel, wees geseend in die Here Jesus Christus, mag die shalom vrede van ons almagtige God, oor ieder en elk van julle lewenspoel, en mag die saad, wat geplant is vandag in jou hart, mag die Here dit behoed, bewaar en beskerm, kunstmis en water gooi, en die lande in oes, as die saad ryp is, ek bid dit, in Jesus Christus se naam, Amen.